Ek het die afgelope tyd so 'n bietjie deur die skilderkunswêreld gaan kyk hoe Jesus uitgebeeld is in die verlede. Veral in die westerse wêreld, nee, ken ons byvoorbeeld Da Vinci se The Last Supper waar Jesus daar in die middel van die tafel sit en ons het 'n bepaalde prentjie oor hoe Jesus lyk. En dan is daar Walter Salmon se baie bekende The Head of Christ wat sommer so in die soldate se beursies gedruk is en in hulle sakke tydens die Tweede Wêreldoorlog. En op daai manier het ons gesien en gewonder hoe lyk Jesus. En in die westerse kultuur is daar baie sulke voorbeelde. Wat vir my so mooi is, as jy vandag bietjie weier gaan kyk en jy besoek byvoorbeeld kunswerke uit die Filippyne uit of uit die inheemse volke in Australië en Nieu-Seeland uit of Ethiopië gaan kyk jy na wat daar gebeur het en in Afrika of selfs in Brasilië en Suid-Amerika, selfs in China hoe Jesus uitgebeeld word in verskillende kulture. Dan kan ek nie help anderster as om te dink aan wat in Filippense 2 staan dat die lyding van Jesus bedoel is vir almal nie, nê. Op daai manier is dit eintlik ongelooflik om te dink dat Paulus daar skryf sodat in die naam van Jesus Christus almal, elke tong sal kan erken wie hy is. En hy sê kyk hoe dit al deur die wêreld in verskillende kulture versprei het en hoe Jesus se evangelie daar op 'n manier deel geword het van hulle lewens. Is dit 'n fantastiese en 'n wonderlike getuienis oor dit wat Jesus vir ons doen. So in lydingstyd kan jy gerus bietjie nadink daaroor dat Jesus se lyding, Jesus se kruisiging is vir almal bedoel. En daar waar jy kom en in aanraking kom met ander kulture, ander tale, ander mense wat dalk anderster glo as ons, is dit 'n wonderlike geleentheid om tydens Paasfees iets van jou geloof in liefde met ander te deel en te sien hoe ongelooflik mooi dit is as die evangelie vir alle mense kan realiseer.